Wat 'n voorreg om in hierdie nuwe week weer saam met jou stil te word met God se woord. Psalm 106 vanmôre. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. Ons gaan 'n paar oggende stil staan by Psalm 106. En die opskrif van hierdie Psalm is die Here se genade op genade. Beslis nie 'n tema of onderwerp waaroor ons in een oggend alles kan sê nie. Tog het hy hulle gered ter wille van die eer van sy naam, om sy mag bekend te maak. Dit was vers 8. Is hierdie nie 'n wonderlike vers nie? Dit som letterlik die kern van Christendom op. 'n Kernwaarheid wat ons moet snap. Ek dink so baie mense mis dit. Moet dit nie mis nie. Psalm 106 vers 8 leer ons die volgende: Ons is gered deur God se krag, ter wille van die eer van sy naam. Die konteks van hierdie vers is dat hy dink aan hoe God sy volk uit slawerny uit Egipte bevry het. Dis wat vers 7 sê. Ons vaders, toe hulle in Egipte was, het hulle u wonderbare dade gering geag. Hulle het u oorvloedige liefde nie onthou nie. Hulle het by die Rooi See gerebelleer. En tog sê vers 8, ter wille van die eer van u naam. So wat leer ons hier uit die woord uit? Hy red ons. Vol liefde, vol genade, vol medelee, red ons God ons. Ter wille van sy eer. Dit vat niks weg van sy wonderbaarlike liefde en genade oor ons lewens nie. Maar hy is net dit. Liefde. So vanmôre sê hierdie Psalm vir ons, U is God. Môreoggend kuier ek en jy verder oor hierdie Psalm. Die Here seën jou. Amen.